Marilies, my pikke wyn. 17 Maart 2017 het alles begin. Met 'n skaam groet, 'n drukkie wat gelei het tot koffie en koffie tot 'n soen. En vandag staan ons hier om die res van ons lewe saam te begin. Vanaf ek jou ontmoet het met daai mooi piering oë, fris bene en seksie boude, het ek geweet hier is moeilikheid. Maar toe jy vir my die verskil tussen vaskop en loskop kon sê, het jy my voete onder my uitgeslaan. En ek het geweet, jy is my trouvrou. Dit is my eer en voorreg om die res van my lewe met jou te kan deel en jou my vrou te kan noem. Die oomblik toe ek die eerste keer jou glimlag gesien het en in daai pragtige blou oogies gekyk het, het my hart en siel kliphard geskree, dit is hy, lank voordat my kop dit enigszins kon begryp het. Vir jou het ek vinniger lief geraak as wat ek my koffie kan opdrink en pineappel opeet. Pikke wyn, jy het elke droom, elke verwagting of fantasie in oormaat oordref. Jy is soveel meer as wat ek ooit vir Jesus voor kon vra. Ek is met alles in my ongelooflik dankbaar dat ek jou, my sielsgenoot, die liefde van my lewe kon vind. Mama en papa, dit was vir my moeilik om te besluit presies wat ek wou sê vanaand. Want waar begin mens eintlik om dankie te sê vir 'n leeftyd se opofferinge, vreugde en soveel liefde? Hier is jy nou jou plek. Jy daar op die ouete huis se stoep sit met julle pasangeers en julle brille en kikrieries en pille en al die goeders, dat hierdie dag helder, of vergeet julle 'n bietjie ander goeders dan, maar dat hierdie dag steeds helder sal wees totdat die dood vir julle skei. Ek beloof om altyd roadtrip saam jou te vat en ons toekoms saam te beplan met ons groot drome. Vandag raak jy op bekers en dis die gelukkigste dag van my lewe. Ek sal altyd daar wees vir jou en jou bystaan en jou rots wees. Pikke wyn,
Ek is so opgewonde vir ons lewe en ons toekoms saam. Daar is niemand anders saam met wie ek wil oud word en die rest van my lewe saam wil spandeer nie. Ek sê elke dag vir Jesus dankie dat hy vir my met jou geseën het, dat hy my met die beste geseën het. Ek sal jou vir altyd met my hele hart lief hê. Dames en heren, vir die heel eerste keer, meneer en mevrou Bekes. Alles wat ons is en wat ons al bereik het, is net te danken aan mama en papa. So Gideon Marilie is my gevra om iets te sê oor hulle twee vanavond. Nou, ek heb Gideon van school af en ek en Marilie so wat saam. En ek denk dit is van pas, omdat hulle story een dag by my huis, by het doodgewone braai, begin het. Ek het hulle al twee genooi, sonder dat hulle van mekaar geweet het, maar dit was vir hulle nie een doodgewone braai nie. Dit was toe die begin van die rest van hulle lewens. Ek denk, ons as vriende en families bevoorreg om vandag hier te kan sit. Nie net is ons getuienis van hulle huwelik nie, maar die twee herinner ons allemaal van ware liefde. Daar word gesê, mens trou nie met die persoon met wie jy kan saamleef, maar eerder die persoon waar sonder jy nie kan leef nie. En ek dink dit is die beste opsomming van die twee. Maar om bij jou te kom, dankie dat jy so goed is vir Gideon. Want jy laat een deel van hom skyn wat ons as sy pelle nog nooit gesien het nie. En dit is baie mooi. Ja, jylle kan... Wie achter het Gideon vir my gesê, as ek een goeie job doen, kan ek sy best man by sy volgende trouwe ook wees. Die ouwe in sy kant af is ons baie jaloers, want een trouwvrou word vandag van ons al weggevat. Maar van die dames se kant af is dit net nog een dag wat Gideon aan betref. Okay, so op een meer ernstige noot, Gideon, daar is niemand wat een PT broek en plakkie soos jy kan dra nie. Dan, aan my vrou. Jy lyk ongelooflik mooi vanavond. Ek is werklik geseën en kon nie vir beter gevra het nie. Ek is baie lief vir jou, my pikkewyn.